Goeiedag en welkom by Kaleio Kerk. Ek vertrou dit gaan so goed by jou. Ek wil vandag jou bedien rondom die huwelik. En daarom is my titel vandag Saam. En die rede hoekom dit in my kop en my gedagtes is ek en Gadiel het hierdie week ons huweliksherdenking gevier en ek is so 'n bietjie nostalgies, ek is so 'n bietjie op 'n high rondom die wonderlikheid van om in 'n goeie, gesonde huwelik te wees. Ek is so dankbaar. Daar is niks beter en lekkerder om in 'n spasie te wees waar iemand jou ken, wat vir jou lief is, wat in jou glo, wat agter jou staan en die heerlikheid, die glorie te beleef van wat die Here gemaak het om die huwelik te wees. Nou, ek weet ons is nog net 9 jaar getroud en in hierdie 9 jaar het daar geweldig baie gebeur. Dit is kinders gekry en ons het kerke geplant, ons het karriers begin, ons het huise gekoop, ons het klomp goed gedoen. 9 jaar klink min, maar het geweldig baie gebeur in 9 jaar. En ek weet, ons proe nog net die grootheid van wat dit beteken om in 'n huwelik te wees wat floreer en nie net oorleef nie. Nou dit beteken nie dat ek en sy nie al deur moeilike tye is nie. Dit beteken nie dat ek en sy al mekaar partykeer in die keel wou gryp nie. Ons het nog nooit nie. Hoe sê daar een persoon, ek het nog nooit aan skei gedink nie, maar nog baie aan moord, of ek het al baie aan moord gedink. Nie regtig nie. Maar dit borrel uit my uit. Die konsep van huwelik. Dis een van die boustene van 'n gesonde gemeenskap. En miskien luister jy nou en sê, hoorie maar Leon, ek is nie getroud nie, ek gaan nou maar afsit, ja, lekker kuier, julle moet nou maar lekker, maar ek is nie getroud nie. Wow, stop. Twee goed. As jy ongetroud is, dink ek jy kan geweldig baie by hierdie gesprek leer. En ek sê altyd, it's not about meeting the one, it's about becoming the one. Jy kan nou alreeds jouself begin vorm vir die persoon wat jy eendag gaan ontmoet. Moenie wag vir die huwelik nie. Kyk, die huwelik gaan jou in elk geval vorm, ons gaan dit nou leer. Maar jy kan jouself alreeds vorm. So vat notas, leer, bou dit wat ons vandag sê, bou dit alreeds in jou lewe in, sodat dit kan vrug dra in jou huwelik. En as jy geskei is en seer is rondom hierdie onderwerp, wil ek vir jou sê, hey, laat toe dat die Heilige Gees jou ook kom bedien. Wie weet hoe lyk dinge in die toekoms? En partykeer is 'n boodskap nie vir jou nie, is partykeer vir iemand anders. Wil jy nie dit wat ons vandag oor praat en bespreek, wil jy nie dit oor mense wie jy lief is, wie jy weet huwelike, wat se huwelik hierdie boodskap nodig het, wil jy dit nie oor hulle bid nie, al is jy nie nou self in 'n huwelik nie. Maar, kan jy met my saamstem, dat wanneer huwelike floreer huisgesinne en gesonde kinders word daar binne geproduseer, dan word gemeenskappe gesond en ons het 'n hoop vir die toekoms, want kinders word met nie 'n agterstand groot nie, maar hulle word groot met 'n voordeel dat hulle ouers saam funksioneer en 'n gesonde spasie daarso het. En so ek bid dit vir jou, Kaleio. Ek bid dat Kaleio huwelike sal hê wat nie net oorleef nie, maar wat floreer. Nou, kom ons staan stil vir 'n oomblik en gesels oor hierdie konsep saam. Ek wil hê, as jy in 'n huwelik is, moet jy hierdie vraag nou antwoord. Is julle nog saam? En dit klink dalk soos 'n eenvoudige vraag, maar jy kan in dieselfde bed slaap, maar nie saam wees nie. Die lewe kan ons baie keer in rigtings druk wanneer ons net elke dag se dingetjies moet doen en to-do-lysies en kinders moet grootmaak en werke moet hanteer en probleme in familie moet hanteer en al die ander gewig van die wêreld moet hanteer en dan kom ons op 'n plek waar ons ons kan op 'n sertifikaat geverklaar word as persone wat in 'n huwelik is, maar ons kan nie saam wees nie. En dis wat ek vandag wil herstel. Ek wil hê die Heilige Gees moet ons begelei om weer te herstel waar ons nie noodwendig op dieselfde bladsy is nie. So kom ons begin by die begin en ons gaan fokus op Genesis 2 vandag as die platform van waar af ons hierdie gesprek wil vat. En
Mag jy, soos wat ek hierdie lees, mag die Heilige Gees in jou hart openbaar, waar ek en jy dalk besig is om mis te vat baie keer in ons huwelik. Kan ek net sê, voor ek aangaan, ek weet van 'n hele paar persone in ons gemeente, wat regtig dit gaan rof. Julle sien mekaar nie, julle hoor mekaar nie, en my hart is, dat deur hierdie boodskap, dat die Here weer 'n spasie sal oopmaak, waar julle genesing sal beleef. Wil jy dit saam met my doen vandag? Ek nooi jou vandag daarin. Kom ons lees Genesis 2. Verder het die Here gesê, dit is nie goed dat die mens alleen is nie. Ek sal vir hom iemand maak, wat hom kan help, sy gelyke. Die Here God het toe uit die grond al die wilde diere en al die voëls gevorm en na die mens toe gebring om vas te stel hoe hy elkeen sou noem. En wat die mens elke lewende wese sou noem, dit sou sy naam wees. Die mens gee toe die name vir al die makdiere, die voëls, die wilde diere, maar vir homself het hy nie 'n helper of 'n gelyke gekry nie. Toe die Here God 'n diep slaap oor die mens laat kom, sodat hy vasgeslaap het, en die Here God neem toe 'n ribbebeen uit die mens, vul die plek met vleis op, en die ribbebeen wat hy uit die mens geneem het, bou hy om tot 'n vrou en bring haar na die mens toe. Toe sê die mens, hierdie keer is dit die een uit myself, een soos ek. Daarom sal sy vrou genoem word, want sy is uit die man geneem. En daarom sal 'n man sy vader en sy moeder verlaat en saam met sy vrou lewe, en hulle sal een word. Hulle twee, die mens en sy vrou, was kaal, maar hulle was nie skaam vir mekaar nie. Kom ons staan daar stil vir 'n oomblik. Hierdie Genesis 2 kom bring geweldige waarhede en waardes, vrae wat ons onsself kan vra, oor waar is ons besig om dalk die pot mis te sit, of waar het ons nodig om weer 'n bietjie water op daai gras te gooi, sodat ons huwelik kan floreer en nie net oorleef nie. Kom ons begin by die einde van Genesis, waar hy sê, daarom sal 'n man sy vader en sy moeder verlaat, en saam met sy vrou lewe. Ek wil hierso noem dat die Here ons roep om, of begelei, om wanneer ons een word met mekaar, dat ons losmaak van ons verlede, losmaak van ons ouerhuis en 'n nuwe entiteit vorm, 'n heilige nuwe entiteit. En daarom het ons nodig om gesonde boundaries in te bou, dat ons kan ouers hê, maar ons ouers is tot ondersteuning, hulle is nie welkom om inspraak, negatiewe inspraak te bring, hoor mooi wat ek weer sê, om op 'n plek te kom waar hulle dikteer hoe julle huwelik moet lyk, eerder as waar die woord en die Vader dikteer oor hoe dinge moet gebeur. Dit moet 'n veilige spasie wees. Ma en pa, ouers, is tot ondersteuning, maar wanneer dinge moeilik gaan, hardloop ons nie terug huis toe nie. Nee, ons het gekies om hierdie ding nou uit te sorteer. Ons het gekies om hierdie ding op te bou, en ons gaan nou daarna kyk. Maar hierdie woorde, hulle sal een word. Ek dink die vyand probeer konstant nog steeds mense op twee areas laat funksioneer, verskillende opinies, verskillende uitkyke, en is oké, ons hoef nie oor alles saam te stem nie, maar ons fokus moet wees om een te wees, om eenwording te laat gebeur, 'n toekoms te hê, en ons gaan daarna ook kyk. En dan sê hy, hulle twee man en vrou was kaal, maar hulle was nie skaam vir mekaar nie. Nou, miskien moet julle gou julle kinders se ore nou toedruk. Maar daar is niks so lekker soos om kaal saam te wees nie. Kan ons die Here loof en prys en skree halleluja dat hy dit so gemaak het, die wonderlikheid om saam kaal te kan wees. Hey! Loof die Here. Maar hy praat nie net hier van 'n fisiese kaal nie. Hy praat van 'n emosionele naaktheid, dat iemand die diepste van my wese kan sien en nie weghardloop nie, en nie skaam is nie, en my nog steeds kies. Jy sien, net hierdie paar woorde, kom maak weer vrae oop en sê, waar is ons dalk besig om
om dit wat die Here oorspronklik die huwelik geskep het om te wees, een man, een vrou onder die Here, dis die enigste definisie van 'n huwelik. Maar waar is ons dalk besig om as twee te funksioneer, en waar is ons besig om nie meer emosioneel kaal voor mekaar te wees nie. Hoor mooi. Ek dink wanneer ons moeilike tye tref, het ons nodig om weer vir mekaar te sê, waarvoor het ons ja gesê? Wanneer ek en Gadiel nie eye to eye sien nie, ja, partykeer raak ons kwaad vir mekaar, maar dan het ons nodig om weer te gaan sê, waarvoor het ons ja gesê? En ek dink die grootste ding waarvoor ons ja gesê het, is dat ek het nie ja gesê dat iemand noodwendig net in al my behoeftes kom voorsien nie. Nee, ek het ja gesê dat daai liefde my kom vorm. Jy sien, die huwelik is ontwerp om die lelike dele van my lewe te kom ontbloot. Die Here gebruik dalk juis konflik, gebruik dalk juis frustrasie om vir my en jou te kom wys, hey, jy's besig om 'n klein seentjie te wees. Jy's besig om 'n klein dogtertjie te wees. Jy's besig om onvolwasse in hierdie situasie op te tree. Tel nou jou grootmensbroek, trek jou grootmensbroek aan, want daar's dalk areas waar jy besig is, waar die huwelik jou diep selfsugtigheid kom uitwys. Daar's areas waar die huwelik jou kom wys dat daar nog baie trots in jou lewe is. Die huwelik kom wys vir jou dat jy moet nodig om geduld aan te leer. Die huwelik kom wys vir jou dat wanneer dinge nie jou wy gaan nie, is jy besig in party seisoene om te onttrek en dalk stilstype te kry as 'n vorm van manipulasie. Die huwelik kom wys jou uit dat daar die behoefte vir jou om altyd reg te wees. Ja, jy sien, die huwelik is wonderlik in seisoene wanneer dit goed gaan, maar wanneer dit frustreerd gaan, is dit juis dit wat die Here vir jou kom wys. Kyk hierso, onvolwasse, selfsugtig, jy's besig om te onttrek, jy's besig om te manipuleer, jy's besig om hierdie goed te doen, en dis juis hierdie goed wat die Here wil kom aanspreek in jou lewe, en kom doodmaak, sodat jou lewe in jou huwelik 'n spasie is waar julle saam kan wees, saam kan funksioneer. Jy sien, ons het nie net ja gesê vir 'n gevoel nie. Ek gaan vir ewig so, nee, ek gaan vir ewig so geliefd wees en so verlief wees. Nee, as jy langer as 1 maand getroud is, kom jy agter, die gevoel is nie altyd daar nie. Maar ek het nie net ja gesê vir 'n gevoel nie, ek het ja gesê vir toewyding. Dat ek sal klou aan hierdie persoon. Ek sal, maak nie saak wat deur ons gaan nie, sal ons vashou. Ons sal deur elke storm, deur elke wind wat waai, deur elke donderstorm waardeur ons gaan, sal ek vasklou en sê, luister hierso, hier is die spasie waar ek toegewyd is aan jou. Want jy sien, baie mense, wanneer dit moeilik gaan, dan sê hulle, yes, ek wonder of ek ooit hierdie persoon moes getrou het. Ek wonder of ek ooit binne in hierdie, was dit ooit die regte keuse? Het ek die regte keuse gemaak? Ek moes my opsies oopgehou het, ek moes langer gekyk het, en weet jy, as jy jouself daar gaan laat vasval, gaan die vyand, he's gonna have a ball of a time with you, want nou het hy 'n plek waar jy jou kan manipuleer. Jy het ja gesê vir toewyding. En ek wil vir jou sê, dat uit daai plek van toewyding, ontdek jy iets baie dieper. Jy sê nee vir my opsies oophou, maar jy sê ja, dat ek die diepste vorm van intimiteit kan beleef. Ek het ja gesê om iets saam te bou. Ek het ja gesê dat ons nie net op mekaar se foute die hele tyd fokus nie, maar ek het ja gesê dat ons 'n visie en 'n plan het vir die toekoms. Manne, ek wil hier met jou praat. Weet jou vrou waartoe jy op pad is? Weet jou vrou wat die spasie is wat jy wil bereik? Weet jou vrou waaraan bou julle? Waarheen gaan julle? Wie julle besig is om te word? Wat is julle nalatenskap? Wat is die storie wat julle huis besig is om te vertel? Jy sien, manne, ek het nodig om hier vir jou vas te maak. As jy die leier van jou huis is, 'n vrou sal jou volg as jy weet waartoe julle op pad is.
En daarom het ons manne partykeer nodig om net vir 'n seisoen te gaan stil staan en sê, waarheen is my huishouding op pad? Is ons almal net hier om 'n lekker tyd te hê? Is ons almal net hier om te kyk hoe goed dit kan gaan? Nee. Die Here wil hê as leierskap van ons huise moet ons 'n baie duidelike visie hê oor waartoe ons op pad is, sodat die vrouens agter ons kan intree en ons kan help en ons kan vorm in daai pad. Maar dis die punt. Wanneer dit moeilik gaan, is dit so maklik om te fokus op alles wat verkeerd is. En vrouens, ons is baie skuldig baie keer hieraan. Om so te fokus op alles wat verkeerd gaan. En ek wil ons begelei, huwelike, mense wat in huwelike betrokke is. As dit nou voel asof hierdie alles uitmekaar geval het ons nodig baie keer om net weer gelyke grond te kry. En daardeur het ons baie keer 'n oefening nodig, nie om te sê, om by mekaar te sit, mekaar in die oë te kyk, en nie op te fokus op alles wat verkeerd is nie, maar op te fokus op dit wat reg gaan. Wil julle dalk 'n oefening weer doen, waar julle vir mekaar sê, luister hierso, ek weet daar's klomp goed verkeerd, maar ek wil vir jou dankie sê, vir hierdie paar goed wat jy reg doen. Dankie dat jy opdaag, goed eenvoudig soos dankie dat jy die kinders skool toe vat. Dankie dat jy so hard werk en maandeliks vir ons sorg. Dankie vir die kos wat jy maak. Dankie dat jy dink oor wat ons gaan eet. Dankie dat jy skoon is. Dankie dat jy, wat ook al dit mag wees, maar die punt is ek wil jou begelei, wanneer dinge so verkeerd loop, en dan fokus op alles verkeerd is, het ons nodig om gelyke grond te kry, en te sê, wat is ons besig om te bou? Wat is besig om reg te loop? En van daar af kry ons momentum en leer van mekaar. Ja, Jessie, dit is wonderlik. En die laaste ding wat ek wil by stilstaan vandag is, ek het ja gesê dat iemand 'n getuie van my lewe is. Hierdie is seker die wonderlikste ding. Wanneer ek saam met iemand is daar iemand wat sien. Iemand wat alles sien. Iemand wat aan die einde van my lewe gaan sê, ek was daar. Ek was daar op die gewone Dinsdag, wanneer daar net gewerk, kinders skool toe en terug, rekeninge is betaal, kinders is gebad, ek was daar op die gewone dae, maar ek was daar op die uitsonderlike dae ook. Ek was daar toe almal vir hom of haar hande geklap het, maar ek was ook daar toe hulle geval het en seer gekry het. Ek was daar toe ek was daar toe ek gesien het, in jou diepste seer was ek daar, en hoe die Here jou daar uitgehelp het. Ek was daar toe jy gehuil het, waar niemand gesien het nie. Ek was daar in die nag toe ek jou trane gehoor het, maar ek kon jou rug vryf, en al het ek nie woorde gehad om jou te help nie. Ek was daar. Daar's 'n getuie in my lewe. Daar's iemand met wie ek lewe kan saam doen. Dis hoekom die Here in Genesis sê, dis nie goed dat ons alleen is nie, maar dat hy vir ons 'n helper, iemand wat langs ons inkom en 'n getuie van ons lewe kan wees. Kaleo, my hart breek vir mense wat besig is om deur rowwe oomblikke te stoei. En ek kan nie al die moeilikheid en al die seer aanspreek in een boodskap nie, maar ek kan ons begelei om weer te fokus op waarvoor het ek ja gesê. Miskien het ons nodig om net weer by mekaar se knieë te gaan sit te sê, ek vergewe jou. Ek is jammer. Hey, daar's sterkte in om te sê, ek is jammer. Maar ons moet weer vir mekaar kan sê, waaraan bou ons, waaraan is ons besig om aan te werk? Wat wil ons sien oor 'n jaar van nou? Hoe lyk ons gesprekke oor 'n jaar van nou? Hoe lyk ons intimiteit oor 'n jaar van nou? Hoe lyk ons vriendegroepe oor 'n jaar van nou? Hoe lyk ons kinders oor 'n jaar van nou? Wat is ons visie? So Here, ek kom bedien en bid vir elke huwelik, Here. Here, ek kom bid dat U kom herstel wat seer is. Here, ek kom bid dat U hulle begelei om die regte vrae te vra en antwoorde daarop te kry. Here, ek kom bid dat daar waar vergifnis nodig is, dat U die krag sal gee om vergifnis te bied. Dankie Here daarvoor. Ons bid dit in Jesus se heilige naam en almal sê Amen. Ja, Kaleo,
Ek kan nie wag om jou volgende week te sien nie. Ons kuier by Simplicity Venue en mag ons mekaar net so lief hê. Het ek al gesê ek is lief vir jou? Ek is so lief vir jou.